Goeienaand en baie welkom by Hersiening 2011, net hier op RSG 100 tot 104 FM of wereldwijd by www.rsg.co.za. As jy gereeld inskakel sal jy weet, elke donderdag aand rondom hierdie tyd, help ons matrieks met al voorbereiding vir die rekeningkunde eksamen. Ek is Iver Price, daar is precies 11 dae oor voor jou heel laaste eksamen in hierdie vak. En vanavond help ons jou weer met die beste wenke van 'n baie ervare onderwijser. Hy is Purden Unthank, 'n vakadviseur vir rekeningkunde by die Wes-Kaapse Onderwysdepartement en hy spog met 26 jaar ondervinding. As jy wil kommentaar lewer, onthou ons SMS-lyn is oop en die nommer is 3343. Elke boodskap kos jou R1.50 en gratis SMS'e is nie van toepassing nie. Duisend dankies aan almal wat verlede week van hulle laat hoor het. Ek kan nie naasin by alles op die lig lees nie, maar ek wil graag die volgende uitlig. Een van die SMS'e lui, ek is so beïndruk met die aanbieding van RSG se eksamenhulp. Ek weet nie wie die onderwyser is nie, maar pyk werk. Ek is 'n ou vrou en leer ook. Verder was daar ook 'n sterkte boodskapie aan Tanya Collin en al die matrieks van Aramandia. En dan 'n leerder wat wou weet of die ou vraestelle waarna ons in Hersiening 2011 verwys, ook vir die Engelse leerders en die Engelse vraestelle geld. Purden, goeienaand, kom ons skop sommer af met 'n antwoord op daardie vraag en direk daarna sommer 'n opsomming oor wat ons alles in vanaand se rekeningkunde klas gaan behandel. Goeienaand, Iver, goeienaand, luisteraars. Dis weer bly om terug te wees. Ons matrikulante moet onthou, tyd raak nou min. As een mens stel vanaf die 13e tot die 25e, is daar nog so 12 dae oor. Ek hoop die matrikulante is nou besig om ernstig hulle voorbereiding te doen. Ek sal later weer sê waarna hulle moet kyk en ook hoe hulle moet voorberei vir die eksamen. Gaan goed terug na verlede week toe die vraag wat deurgekom het. Ek het verlede week verwys na sekere vraagstelle waarna leerders moet kyk. 2009 November, 2009 November die vraagstel wat uitgelek het en dan ook November 2010. Ek het eens gesê, dit is die drie vraagstelle wat al die werk dek wat leerders in rekeningkunde moet ken vir die einde van die jaar. So dit geld vir beide rekeningkunde vraagstel, as ook die rekeningkunde vraagstel wat natuurlik in Engels geskryf word, die Engelse leerders, maar daar die drie vraagstelle geld vir rekeningkunde, sowel as, soos ons sê, accounting. Wat ons agterkom uit die nasie aan die einde van die jaar, is dat leerders sekere foute maak by vrae wat eintlik tamelijk makkelijk behoort te wees. Ek verwys vooral na die eerste insetsel van die eerste episode van hierdie jaar, waar 'n leerder gesê het, sy sukkel of hou glad nie van voorraadwaardasie nie. So voorraadwaardasie is iets wat niet is, so ek wil vanavond net vluchtig kyk na voorraadwaardasie, wat hulle moet ken, maar dit is 'n makkelike gedeelte, alhoewel het niet is, is hy redelijk makkelijk. So ek gaan leer voorraadwaardasie, wat hulle moet weet en hoe hulle dit moet benader, en dan gaan ons ook in die laaste gedeelte kyk na ook 'n makkelike gedeelte, maar waar leerders onnodig punte verloor, omdat hulle nie die agtergrond verstaan nie, en dit is versoening. Onthou, ons laaste rekeningkunde les is volgende donderdag aand op die lig. As jy dus wil hê Purden moet spesifieke probleemareas behandel voor die eksamen, stuur 'n SMS of 'n e-pos aan iver.price@gmail.com. Kom ek spel dit gou, dis iver.price@gmail.com. Hier's Jack Parow met Tussenstasies. Gaan kry gou op pen en papier, ons is nou terug. Ek het al baie goed verloor en het nooit ooit weer gevind. Ek het al baie vir my ma gesê, ek is nie meer 'n kind. Die lewe is hard en ek verstaan nie meer die punt. Ek staan langs 'n groot hoop hout, maar ek het nie meer 'n flint. Ek kry koud op my eie, ek soek dit 'n klein bietjie warmte. Almal is ryk van die liefde en ek sal weer die armste. Sommige dae voel ek of ek doodgaan van die honger. Dat daar's 'n leeuwol in my maag waar ek wegkruip in die donkerte. Ek is gebreek van binne, soos al my speelgoed van toe ek klein was. As ek vandag wegstap, sal al my goed pas in 'n klein. Ek soek dit een klein tydje, so dat ek die as om my kan afwas. Maar die soldaten op die muur bombardeer my met die traangas. Ek lee onder een lapies kombers en probeer nog blokkies aanlas. Maar ons een kwaaie kom langs my bed en hy sê vir my staan vas. So ek trek die kombers om my kop en lee oop voete en stap die lang pad in my pa's groot stoene. Staan op die einde van die lang pad, lach hier voor. Da's my donker bid al voor, ek staan in bever. Stay
Kom ons begin vanaand se gesprek by voorraadwaardasies. Hier is die agtergrond en die dinge wat matrieks oor voorraad behoort te weet. Voorraad is een van jou belangrike bates van die onderneming. Want leerders moet onthou, dit is die goed wat jy aankoop met die doel om hom weer te verkoop. Wat beteken, daar moet sekere maatreëls in plek wees oor jou voorrade. Nou kom ons kyk gou wat leerders hier moet weet. Hy moet weet, dat is die verskil tussen deurlopend en 'n periodieke voorraadstelsel. En kom ek sê eens maar vir leerders, wat is die verskil? By jou deurlopende voorraadstelsel word jou koste van verkope onmiddellik bereken wanneer daar 'n verkope plaasvind. By jou periodieke voorraadstelsel word jou koste van verkope een keer per jaar bereken aan die einde van jou finansiële periode. Nou gepaardgaande met die twee verskillende voorraadstelsels, kry 'n mens dan ook verskillende grootboekrekeninge wat betrokke is by hierdie twee verskillende voorraadstelsels. So by jou deurlopende voorraadstelsel, praat ons van 'n handelsvoorraadrekening. Dit beteken, alles wat jy aankoop, word in daardie rekening gedebiteer, en alles wat jy verkoop, word in daardie rekening gekrediteer wanneer jy die koste van verkope onmiddellik uithaal van die goedere wat jy verkoop het. By jou periodieke voorraadstelsel, hier het jy echter 'n aankooprekening, en hier het jy 'n aanvangsvoorraadrekening en 'n slotvoorraadrekening. So leerders kan onmiddellik oplet, wat is die verskil tussen die twee voorraadstelsels. En ek dink leerders het 'n probleem met baie van die berekeninge by voorraadwaardasie. En ek gaan een belangrike punt noem wanneer ons kyk na die berekeninge by voorraadwaardasie. Kom ons kyk, ons het twee voorraadwaardasie metodes. Die eerste waarvan ons praat is eerste in eerste uit. En eerste in eerste uit beteken dat die voorraad wat jy eerste aankoop, gaan jy eerste verkoop. Dan het ons ook jou geweegde gemiddelde metode. Nou die enigste verskil, en ek herhaal, die enigste verskil in berekeninge by die twee waardasiemetodes is die berekening van jou slotvoorraad. Ek herhaal, baie belangrik, dit is die enigste verskil. Hoe bereken ons die waarde van slotvoorraad by die twee verskillende metodes? Die res van die berekeninge is vir albei waardasiemetodes presies dieselfde. Kom ons kyk wat 'n berekening met leerders hier kan doen. Eerstens, hy moet kan gaan bepaal wat is jou slotvoorraad. Ek gaan weer daarna bewys. Wat volg op slotvoorraad is hy moet kan bereken die koste van verkope, want jy het jou slotvoorraad nodig om jou koste van verkope te bereken. En dan moet hy kan bereken wat is die bruto wins wat hy gemaak het. En om die bruto wins te bereken, het jy moeste jou koste van verkope nodig. En dan 'n berekening wat die eksaminatore baie keer bysit is, bereken hoeveel items het verlore geraak. En is verbasend dat heel wat leerders weet nie hoe bereken ons die aantal items wat verlore geraak het nie. Kom ons help hulle gou weg. As eksaminator vir jou sê dat 'n sekere aantal items verlore geraak, bereken vir ons hoeveel items het verlore geraak, dan beteken dit, jy vat jou beginvoorraad in items. Jy tel daarby dit wat jy aangekoop het. So, jy begin met jou, dit wat jy het aan die begin van die jaar, dit wat jy aangekoop het, en dan trek jy van hom af dit wat jy verkoop het. So as jy dit sê, ek het met X bedrag begin, ek het Y aangekoop, so beteken dit, ek het soveel. As jy aftrek hoeveel jy verkoop het, beteken dit jy moet 'n sekere aantal oor het. En nou vergelyk jy dit wat jy oor het, vergelyk jy met die aantal items volgens jou voorraadopname. En as jy die verskil tussen daardie twee kry, dit sê vir jou hoeveel het verlore geraak. Volgende is die berekening van jou eindvoorraad of dan nou jou slotvoorraad. Die volgende geld wanneer ons praat oor die beginsel van eerste in, eerste uit. Wanneer ons praat van eerste in, eerste uit, dan sê ons, jou slotvoorraad word gewaardeer teen die waarde wanneer die aankope gedoen is. So wanneer jy byvoorbeeld slotvoorraad gaan waardeer volgens eerste in eerste uit, dan gaan jy jou slotvoorraad waardeer teenoor die laaste prys waarteen jy dit aangekoop het. Kom ons gaan onmiddellik na geweegde gemiddelde toe. Wanneer ons praat van geweegde gemiddelde, dan sê ons jou voorraad word waardeer teen dieselfde prys deur 'n gemiddelde te gebruik. En hier trap leerders klein. Hulle weet nie hoe om die gemiddelde te kry om hulle voorraad aan die einde van die jaar te waardeer nie. Kom, ek maak dit vir julle baie maklik. Luister fyn. Ek hoop jy het 'n pen byderhand om neer te skryf. Jy het inligting voor jou. Nou kom ons begin. Wanneer ons sê ons gaan hom waardeer teen 'n gemiddelde, dit beteken dat jy twee dinge nodig. Jy het die items nodig en jy het die waarde van daai items nodig. Want as jy die waarde gaan deel deur die aantal items, kry jy die gemiddelde. Nou kom ons begin. Hoe bereken ons die aantal items? Dit is jou aantal items wat jy het aan die begin van die jaar of jou beginvoorraad in eenhede. Dan tel jy daarby die aantal eenhede wat jy aangekoop het.
En dit is die aantal eenhede wat jy dan beskikbaar het vir verkope. Dis jou beginvoorraad in eenhede, plus jou aankope in eenhede. Nou het jy totaal gekry. Nou gaan ons na die bedrag toe. Gaan weer na jou beginvoorraad toe, maar nou vat jy jou beginvoorraad in randwaarde. En jy tel daarby jou aankope in randwaarde. En dan kom ons by die berekening van die gemiddelde. Nou vat jy die bedrag wat jy bereken het, deel hom deur die aantal eenhede. Kom ek herhaal geweer, jou beginvoorraad in eenhede, plus jou aankope in eenhede, jou beginvoorraad in geldwaarde, plus jou aankope in geldwaarde. So jy vat die geldwaarde, so totaal wat jy gekry het, deel hom deur die totaal van jou aantal eenhede, en dan kry jy die geweegde gemiddelde. En nou vat jy jou geweegde gemiddelde se antwoord, en jy vermenigvuldig hom met die aantal eenhede wat jy aan die einde van die jaar oor het. En dan bereken jy die waarde van slotvoorraad volgens jou geweegde gemiddelde methode. Die enigste plek waar daar 'n verskil in berekening is, is by die berekening van jou slotvoorraad. Die res van die berekeninge is vir beide waardasie methodes presies dieselfde. Die berekening wat normaalweg hierop volg, is die berekening van jou koste van verkope. Want jou koste van verkope is 'n geldwaarde. So nou werk ons met geldwaardes. Jy vat jou beginvoorraad se geldwaarde plus jou aankope se geldwaarde plus jou vraggeld wat jy betaal het om daardie goedere te vervoer tot by jou pakhuis of stoorplek, en dan trek jy af jou eindvoorraad se bedrag wat jy oor het. En dit is die eindvoorraad wat jy sopas bereken het. En dit gee vir jou jou koste van verkope. So, as jou beginvoorraad in geldwaarde, plus jou aankope, plus jou vraggeld, trek af jou slotvoorraad in geldwaarde, gee vir jou koste van verkope. En die laaste berekening hier, is jou berekening van jou bruto-wins. En om jou bruto-wins te bereken, het jy jou koste van verkope nodig van die vorige berekening. En hier sê ons, jou bruto-wins is jou verkope minus jou koste van verkope. Dit sal vir jou jou bruto-wins gee. En nou gaan ek verleders 'n belangrike punt noem. Indien jy 'n fout maak by die berekening van jou eindvoorraadse waarde, dan beteken dit jy gaan 'n punt daar verloor. Maar as jy jou verkeerde antwoord gaan gebruik van jou eindvoorraad om jou koste van verkope te bereken, dan gaan jy nie weer gepenaliseer word nie. Toe omdat jy reeds 'n fout gemaak het in jou eerste berekening, beteken dit jou tweede antwoord gaan ook verkeerd wees. En jou tweede antwoord moet deurgedra word na jou bruto-winse berekening. So die leerders moet dit help let, gebruik jou verkeerde antwoorde as daar opvolgberekeninge is, want jy word net een keer gepenaliseer. Ons kyk na of leerders die proses kan volg. Die proses is, jy moet weet waar om sekere bedrae te bereken. So leerders kan ons nou sien dat die enigste verskil in berekening is die berekening van jou slotvoorraad, vir koste van verkope en vir bruto-wins bly die berekeninge presies dieselfde. Leerders moet ook kan interpreteer die verskille tussen eerste in eerste uit en geweegde gemiddelde, en hulle moet ook kan kommentaar lewer op is die metode of die waardasie metode geskik vir die tipe produk. En ek dink ek het eerens verwys na leerders moet gaan kyk na die konteks van die item wat verkoop word. Ek het in die verlede daarna gewys en ek gaan weer 'n voorbeeld gebruik. Leerders moet weet vir watter tipe items gebruik ek geweegde gemiddelde en vir watter tipe items gebruik ek eerste in eerste uit. En ek het voorheen genoem, as 'n item vandag verkoop en hy is relatief goedkoop, dan gebruik 'n mens geweegde gemiddelde. Kom ons kyk byvoorbeeld na golfballe en golfstokke. As jy golfballe verkoop, dan verkoop jy vir hom 1-1. Want almal weet die mense wat golf speel, hulle slaan gereeld die balletjies in die water en van slaan hom weg. Wat beteken, golfballe gaan redelik vinnig verkoop. Jy het nie maklik kontrole daaroor nie. So is relatief goedkoper, so daar gebruik ons geweegde gemiddelde. Golfstokke echter aan die ander kant, hy is relatief duurder. Persoon wat golf speel, hy koop elke week 'n nuwe golfstokkie. Hy gaan een koop wanneer een breek. En omdat hy relatief duurder is en relatief stadiger verkoop, beteken dit hier gebruik ons eerste in, eerste uit. As jy sopas by ons aangesluit het, is hersiening 2011 in die vak rekeningkunde, ons nuwe matriek regryk program, elke dag tot die einde van die eksamen in 'n ander vak. My gas is die vakadviseur Perdon Anthank. As jy sukkel om vinnig genoeg notas te neem, moenie bekommerd wees nie.
Ons het gratis MP3's van al ons hersieningsprogramme op www.rsg.co.za. Dis reeds beskikbaar, dis gratis, klik net op die potgooi skakel. Sit gou vinnig die ketel aan, ons is nou terug. Hersiening 2011, RSG, dis die een. Die laaste gedeelte waar leerders moet let op berekening, is die berekening van finansiële aanwysers. Dit het ons reeds verlede week op Hersiening 2011 behandel. Die examinator kan vir jou finansiële aanwysers vra by voorraadwaardasie ook. Ons het hom nou wel gedoen onder verhoudings en die interpretatie van verhoudings, maar hy kan onder voorraadwaardasie gevra word en die afgelope paar examens dui daarop dat die examinator sekere aanwysers by voorraadwaardasies vra. En dit is jou winsopslagpercentasie, jou voorraad omsetsnelheid en die aantal dae voorraad voorhande. So ek het verlede week daarna geruis by die berekening van verhoudings, omdat 'n sekere aantal verhoudings by finansiële state van toepassing is, maar hierdie finansiële aanwysers kan ook gebruik word by voorraadwaardasie. Ek het vroeër gesê dat voorraad is een van ons belangrike bates, wat beteken, daar moet 'n mate van beheer oor die voorraad wees. En as ons praat van beheer, dan praat ons van jou interne beheermaatreëls oor voorraad. En hier moet maatskappye en ondernemings 'n goeie stelsel van interne beheer het. En by jou interne beheer het ons basies 4 baie belangrike onderafdelings. Die eerste een daarvan is die verdeling van pligte. En hier sê ons, dat het is belangrik dat pligte onder die verskillende werknemers verdeel word. Want dit beteken dat jou een werknemer kontroleer 'n ander werknemer. Dit beteken foute en bedrog word basies verminder tensy daar 'n samewerking tussen werknemers is. En 'n goeie voorbeeld hiervan is dat as persoon A die bestelling vir voorraad doen, persoon B neem ontvangs van die afgeleverde voorraad. Persoon C, hy sal kyk na die krediteure versoening, en persoon D, hy sal die krediteur betaal. Wat beteken, almal daardie persone het 'n verskillende plig. En wat beteken, jy konsentreer op jou plig. Jy kan byvoorbeeld nie sê, een persoon bestel, neem het in ontvangs, doen die krediteure versoening en betaal die krediteure nie. Leerders kan dus oplet, hier kan makkelijk bedrog gepleeg word, of daar kan foute intree, omdat die werknemers nie mekaar kontroleer nie. Een volgende belangrike aspek by interne beheer oor voorraad is dokumentasie. Daar moet altyd behoorlike, akkurate en volledige dokumente bygehou word van elke transaksie rakende ons voorraad. En hoekom is dit belangrik? Dit laat 'n audit spoor vir die interne auditeur of die onafhanklike auditeur om transaksies te verifieer. Leerders word in die normaalweg in die eksamen gevra, gee 'n voorbeeld. Kom ons gee 'n voorbeeld. Jy kan jou bestelvorms met jou fakture en jou krediteure state en jou chequebetalings vergelyk om te kyk of jou dokumentasie ooreenstem met die inskrywings wat in die boeke van die onderneming gemaak word. Vervolgens kyk ons na rekonsiliasies. Ons let veral op die gedeeltes van versoening waarmee leerders sukkel. Die eerste plek vir leerders weet, hoekom is dit belangrik waarom ons reconcilieer of versoen? En ons sê eerstens, om seker te maak dat die records van die besigheid is akkuraat, korrek en op datum. Ons moet gaan kyk na hoekom daar verskille is en dan daar die verskille uit die weg uitruim. En baie belangrik dat reconciliasies is belangrik vir interne beheer. Nou ek wil spesifiek gaan kyk na die reconciliasie van debiteure. Want dit is 'n gedeelte waarmee leerders sukkel. Ek het voorheen gesê by reconciliasies moet leerders die debiteure kontrole rekening met jou debiteure lys kan reconcilieer of versoen. Dit is belangrik dat leerders weet waar kom jou debiteure kontrole rekening en jou debiteure lys vandaan. Nou kom ek gee gou vir leerders 'n agtergrond. Ons rekeningkundige siklus vir debiteure begin by 'n transaksie en daardie transaksie word aangeteken op 'n brondokument. Vanaf jou brondokument maak ons inskrywings in die verskillende joernale rakende debiteure. En hier praat ons van jou ontvangstejoernaal, jou debiteure joernaal, jou debiteure afslagjoernaal, jou algemene joernaal, ook jou kontantbetalingsjoernaal.
Hulle moet weet watter type transaksies word in elk van hierdie joernale geboekstaaf. Hierdie joernale word dan oorgeboek na jou algemene grootboek toe, spesifiek na jou debiteure kontrolerekening toe. Maar aan die ander sy word hierdie joernale ook oorgeboek na elke debiteur se rekening afsonderlik, want ons wil vasstel hoeveel skuld elke debiteur vir ons in sy eie kapasiteit. So wat ons maak is, nadat ons elke debiteur se rekening opgestel het in die debiteure grootboek, maak ons 'n debiteure lys. Nou 'n debiteure lys is 'n lys van al jou debiteure met hulle uitstaande skuld. Nou omdat die informasie in jou debiteure grootboek en jou debiteure kontrolerekening dieselfde informasie is wanneer hy kom van dieselfde joernale, beteken dit jou debiteure kontrolerekening se saldo moet gelyk wees aan jou debiteure lys se saldo. Maar in praktyk gebeur dit baie weinig. Met die gevolg is die eksaminator kan leerders vra in die eksamen: "Rekonsilieer of versoen jou debiteure kontrolerekening met jou debiteure lys." En hier moet leerders daarop gaan let. Mens kry twee scenario's. Jy kry foute en jy kry weglatings. Jy moet weet hoe om elkeen te hanteer. Ek gaan vir leerders net die volgende paar foute, weglatings en so voort noem en dan vir hulle wys hoe maak ons die foute reg. Kom ons kyk in die eerste plek. As daar geen inskrywing in die boeke van die onderneming gemaak is nie, dan beteken dit die transaksie was nog nooit opgeteken nie. Dit beteken as die transaksie nog nooit opgeteken is, dit beteken dit jou kontrolerekening moet reggemaak word, sowel as jou debiteure lys moet reggemaak word. Wanneer ons sê dat daar is 'n fout op die brondokument en hy is so in die boeke aangeteken, beteken dit as daar 'n fout op die brondokument gemaak is, word hy fout oorgedra na jou joernale toe. Wat beteken vanaf die joernale gaan hy debiteure kontrolerekening toe, verkeerd. Hy gaan na jou debiteure lys toe met verkeerde bedrae. Wat beteken wanneer daar 'n fout op 'n brondokument gemaak is, moet die leerders weet jou kontrolerekening sowel as jou debiteure lys moet gekorrigeer word. Kom ons kyk nou na van die ander soort foute wat kan ontstaan. Pyrin bespreek nou van die meer tipiese scenario's. Die oorboeking is gedoen na die verkeerde rekening van die debiteur. So hier kyk ons net na jou debiteure se rekening. 'n Oorboeking is gedoen na die verkeerde rekening van 'n debiteur. So wat hier gebeur is, jy kan hom net gaan regmaak by jou debiteure lys. En hoe maak mense hom reg? Jy moet hom by die een debiteur gaan byvoeg en by die ander debiteur gaan uithaal. Dit kan ook gebeur dat die kolomme in jou joernale verkeerd opgetel is. So as jy jou kolomme verkeerd optel, hou in gedagte leerders, jou kolom totale in jou joernale word oorgeboek na jou kontrolerekening toe. Individuele transaksies word oorgeboek na jou individuele debiteur se rekening toe. So wanneer ons sê die bedrae in die joernale is verkeerd opgetel, beteken dit net jou kontrolerekening gaan verkeerd wees. Dit beteken dit jy maak net 'n regstelling by jou debiteure kontrole. Die laaste scenario wat ons kan kry, is dat die oorboeking is gedoen by die korrekte debiteur se rekening toe, maar dit is aan verkeerde kant. Nou kan leerders onthou, ons kry twee of drie verskillende soorte scenario's. Sê byvoorbeeld ons het 'n faktuur en onthou, as ons 'n faktuur het, word jou rekening van jou debiteur daarmee gedebiteer. Veronderstel nou, ons het die faktuur oorgeboek na jou kredietkant toe. Dan beteken dit dat jy moet eers 'n debietinskrywing maak om die kredietinskrywing te kanselleer en dan moet jy nog 'n debietinskrywing maak om jou oorspronklike oorboeking reg te stel. Wanneer dit oorgeboek is na die verkeerde kant van die rekening, beteken dit jy maak eintlik twee inskrywings vir dieselfde bedrag aan die teenoorgestelde kant. So dit is die algemene foute wat jy kan kry by die rekonsiliasie van debiteure se rekeninge. As jy debiteure kan rekonsilieer, dieselfde tipe fout gaan 'n mens kry by krediteure. Ons sluit vanaand se radioles af met wenke oor die rekonsiliasie van bank. Ons praat spesifiek oor verouderde en vooruitgedateerde cheques. Wanneer 'n cheque verouderd is, beteken dit as hy is ouer as 6 maande, dan beteken dit daardie cheque is van geen waarde meer nie. Wat beteken, so 'n cheque moet dan gekanselleer word. Die cheque was oorspronklik ingeskryf in jou kontantbetalingsjoernaal. Hy moet dan gekanselleer word in die teenoorgestelde hulpboek, naamlik jou kontantontvangsjoernaal. Laastens, kom ons kyk na vooruitgedateerde cheque. 'n Vooruitgedateerde cheque is 'n cheque met 'n toekomstige datum daarop. Maar nou kry ons twee verskillende scenario's hier. Ons kry 'n vooruitgedateerde cheque ontvang en ons kry 'n vooruitgedateerde cheque uitgereik.
en hulle word verskillend hanteer. Wanneer ons 'n vooruitgedateerde tjek ontvang, dan maak ons absoluut geen inskrywing in die onderneming se boeke nie, want die datum op daardie tjek het nog nie aangebreek nie. Ons gaan daardie tjek terughou totdat die datum op daardie tjek aanbreek en dan maak ons inskrywing en dan kan ons die tjek deponeer. Wanneer ons egter 'n vooruitgedateerde tjek uitreik, ons reik die tjek self uit, dan beteken dit daardie tjek moet ingeskryf word in ons kontantbetalingsjoernaal, want daar werk ons met tjeknommers volg op mekaar. En so 'n tjek word dan in jou bankversoeningsstaat hanteer as 'n normale uitstaande tjek. So praat Perdin Anthank, vakadviseur vir rekeningkunde by die Wes-Kaapse Onderwysdepartement. As jy vra vir Perdin het, stuur die SMS aan 3343 en ons beantwoord dit volgende donderdag aand net hier op RSG 100 tot 104 FM. Onthou net, elke SMS kos jou R1.50 en gratis SMS'e geld nie. Jy is ook welkom om sommer op hierdie lyn sterkte boodskapies vir al jou pelle te stuur. Jy kan ook 'n e-pos stuur aan my by iwer.price@gmail.com en as jy fisiese wetenskappe as vak het, maak gou knoop in die oor. Hersiening 2011 is môre aand om 8:00 terug saam met Christine Wessels en ek, Iwer Price, is volgende donderdag aand om 8:00 terug met die heel beste wenke vir die vak rekeningkunde. Tot dan, lekker week verder.